Hier in Kleinmond is Charles Swart se bekende en ervare visserman. En hy kom uit 'n familie wat al vir geslagte lank 'n lewe uit die see maak. Nou sê vir my Charles, die see loop in jou are. Ja, Gerard, my hele lewe lank. Jy weet, ek is hier in die omgewing gebore. My ouers was vissers, vir geslagte lank, jy weet. En see is ons lewe, jy weet, ons lewe uit die see uit. Nou, moet jy vir my wys hoe vlekke mens snoek? Ja, Gerard, jy sal sien, ons het nou die stert in die kop al afgehaal. Ja. Nou, jy moet 'n lekker skerp mes hê, jy weet. Ons noem dit 'n vismes. 'N vismes. 'N vismes, ja. En 'n vismes, as jy 'n visserman is, ek krap niemand in jou mes nie. Net jy. Dis net jy. Is jou mes. Net jy weet hoe om te hanteer. Is jou mes. Okay. Nou, soos jy sien, Gerard, dus die snoek nou hier lê. Nou moet jy hom hier langs sy ruggraat, jy weet. Kom jy nou mooi af met hom. En jy sny vir hom nou baie mooi netjies, jy weet. Jy moet hom baie mooi hanteer, Gerard. En nou, wat is... Dis nou sy twee kuite daar, Gerard. Oh, maar dit is ons baie lekker. Baie lekker, Gerard. Nou het jy nou een lekker stuk, een lekker snoekie wat mooi gesny is. Kan ek begin hier? Ja, Gerard. Ja, maar nou het ek al klaar weer vergeet. Waar ek begin wil, ek? Ek wil jou nou mooi wys, Gerard. So ek mag jou mes leen vandag. Mag vandag in my teenwoordigheid. In jou teenwoordigheid. Ja, so jy moet nou daar begin. Maar ek dink ek het nog baie oefening nodig. Maar ons gaan nou gou see toe en dan gaan ons gou hierdie snoek afwas en dan neem ons hom na die winkel toe om te bak. Hallo Louisa, ek is die vis hier. Jy gaan vandag weer vir my die beste vis in die wêreld leer bak. Gerard, jy moet nou eers jou hoed afhaal want ons is baie higienies hier en dan moet jy vir jou 'n mopkapie opsit. Bind hom net vir my agter vas. Die batter moet eers geroer word. Elke keer voor jy voor jy. Dis mos maar nou net die spices wat ek ingooi. Maar in water en melk? Nee, net water, geen melk. Ag, jy jok vir my. Dit is nie jou geheime resep. Dit is net water. Jy gooi nie bier of enige iets in nie. Net die water. Eers in die meel? Eers in die meel. Maar jy moet hom lekker vasdruk. Lekker vasdruk. En omdraai weer. Omdraai en lekker vasdruk. In die batter. In die batter. Nou, hoe lang moet hierdie vis nou bak? 10 minute. 10 minute. Ja. Louisa, waar het jy leer vis bak? Ek het by my ma geleer vis bak. Sy het in 'n restaurant gewerk en dan is ek met 'n visserman getroud. Met Charles. Met Charles, ja. Mm. So hy het my die fynder detail van die visbak eintlik geleer. En sê vir my, julle winkel is baie populêr. Want ek moet reguit vir jou sê, dis die lekkerste vis en chips wat ek in my lewe geëet het, wat ek altyd hier kom koop. En hoe het julle dit reg gekry? Ons het in 2012 Augustus het ons visserie oopgemaak. En ons het gesien dis 'n behoefte vir ons mensies van in die gemeenskap. Want hulle moet ver loop daar toe, almal het hier vervoer nie. En toe het ons nou hierdie winkel oopgemaak. En ons het besluit ons gaan 'n goeie gehalte produk aan die gemeenskap, die breë gemeenskap lewer. Dit is so lekker om met mense te werk wat 'n passie en 'n liefde en respek vir kos het. En ek kom altyd hier by Louisa, my vis en skyfies, my vis en chips koop, ja. Maar sy ken my al. Ek bring my eie koerantpapier saam want sy sit hare altyd op daai wit papier. Maar ek hou van my vis en chips op koerantpapier. Louisa? Daar is geen beter plek in Kleinmond waarin ek kan dink om te sit en vis en skyfies te eet nie as net hier. Want hier agter my is die Malherbe se huis waar hy Hans die skipper geskryf het. Dan dink ek ook aan 'n reël in een van Uitskriege se gedigte. Daar sê jy nog, meneer, die vis is duur.